Goeiedag. Hierdie video is om jou te help om vinniger by jou tafelse antwoorde uit te kom, nadat jy nou eers geleer het. So jy kan net oefen en kyk of jy die antwoord vinniger as ek kan kry. As jy nie reg kry nie, moet jy dit maar oefen en weer jou tafels leer, en totdat jy het kan reg kry om die antwoorde neer te skryf voor my. So al wat jy doen is, jy vat 'n stuk papier, en as die tafel opkom, skryf jy net die antwoord neer. As jy die antwoord kan neerskryf voor my, dan ken jy daai tafel. As jy hom nie voor my kan neerskryf nie, skryf jy myne neer, en jy vergeet hom net. En dan gaan leer jy net na die tyd. Sterkte met jou tafeltoets. 9 maal 3 is gelijk aan 27. 3 maal 7 is gelijk aan 21. 6 maal 4 is gelijk aan 24. 5 maal 1 is gelijk aan 5. 2 maal 2 is gelijk aan 4. 5 maal 3 is gelijk aan 15. 4 maal 2 is gelijk aan 8. 3 maal 8 is gelijk aan 24. 7 maal 3 is gelijk aan 21. 8 maal 0 is gelijk aan 0. Verskillende mense hou van verskillende van hierdie tafels en doen hulle makkeliker. Maar as 'n paar elke keer tussenin wat jy onkant betrap, gaan oefen daai tafels en kom terug en oefen weer die video. Ons gaan so 6 video's maak, 3 wat onder die 5 maal tafel lê en 3 wat bo die 5 maal tafel lê tot by 9 maal 9. Sterkte, lekker oefen.